Jy net jy, soos die Here jou gemaak het. Wees jy net jy, ja jy mag selfs jou eie smaak hê. Wees jy net jy, want daar's net een van jou. Jy's gemaak op 'n blou druk, alles is haarfyn beplan. Goeiedag geliefdes, lees saam met my vandag uit Prediker 4, of Prediker 9 hier van vers 4 af. Solank jy onder die lewendes is, het jy hoop. 'n Hond wat lewe is beter as 'n leeu wat dood is. Die wat lewe, weet hulle sal doodgaan, maar die dooies weet niks. Daar wag vir hulle niks meer nie. Hulle is vergeet. Dis klaar met hulle liefde, hulle haat en hulle hartstog. Hulle sal nooit weer deel hê aan wat in hierdie wêreld gebeur nie. Eet dus jou brood met vreugde en drink jou wyn met 'n bly gemoed. God het lankal reeds goedgekeur wat jy doen. Dra altyd wit klere. Versorg jou hare met olie. Geniet die lewe met die vrou wat jy liefhet. Die lewe wat tot niks kom nie, maar wat God vir jou in hierdie wêreld gegee het. Die lewe wat tot niks kom nie. Dis wat jou toekom in die lewe. Wat jou toekom vir al jou geswoeg in hierdie wêreld. Doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen. Ons is besig om te praat oor ons wat ons naaste lief hê. En dan kom ons by 'n teks soos hierdie en dan praat die prediker wat vreeslik negatief kan klink. Hy praat altyd oor alles wat nou maar tot niks kom nie. Maar dan sê hy, maar daar's mooi goed in die lewe. Hy sê daar is 'n geniet van die lewe saam met die vrou wat jy liefhet. Jy moet jou brood met vreugde eet, jy moet jou wyn met 'n bly gemoed drink, want God het lankal goedgekeur wat jy doen. Hy sê dra altyd wit klere, simbool van hoop, simbool van reinheid, simbool van lewe. En ons wil dit graag doen, hè. Elkeen van ons sou dit so graag wou doen. En hopelik doen jy dit. En hopelik het hierdie teks al so deel van jou lewe geraak, dat jy, soos hy hier sê, in hierdie lewe met toewyding alles doen wat jou hand vind om te doen. Dit is iets van daardie selfliefde waarvan ek gepraat het Dinsdag. Maar kom ons vat dit net 'n entjie verder. En ons onthou vandag, op hierdie donderdag, dat hierdie teks nie net geskryf is vir jou en vir my nie, maar dit ook geskryf is vir ons naaste. Dis ook geskryf vir ons naaste van wie ons nie hou nie. As die woord dan sê, doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen, en ons vind dit om vir ons naaste lief te hê, laat ons dan ook vol goeie wense vir ons naaste wees. Een van die lelikste konsepte, een van die lelikste woorde in hierdie lewe is verwens. Om iemand te verwens. Of selfs te vervloek. Ons lees in hierdie kosbare stukkie in Prediker, dat daar iets moois in hierdie lewe is. Vir elkeen wat nog lewe. Dis vir my en vir jou as God se kinders. En is ook vir ons naaste. En ek wil by jou aandring daarop, dat voordat jy jou naaste verwens, vervloek, voordat jy iets negatiefs oor hulle sê, dat jy ook vir hulle eerder hierdie boodskap sal stuur, van om hulle om hulle brood met vreugde te eet, hulle wyn met 'n bly gemoed te drink, altyd wit klere te dra, hulle hare te versorg en die lewe te geniet saam met hulle lewensmaat. Geluk. Lewensgeluk is nie net vir my en vir jou nie. Dis ook vir die wat nie saam met ons braai nie. Dis ook vir die wat nie saam met ons stem nie. Laat ek en jy dan nie daaroor besluit nie en laat ons ons naaste dit toewens. En begin dalk so op 'n baie praktiese manier om jou naaste lief te hê. Wens hulle hierdie goeie wense toe. Shalom. Ek weet wat jy bedoel. Jy voel soms so eenkant, kry jy ook die gevoel jy staan hier aan die alleen kant. Ek wil hê jy moet mooi hoor, hoor wat ek probeer sê. Luister nou met 'n fyn oor, jy's gemaak net soos hy jou wou hê. Wees jy net jy, soos die Here jou gemaak het. Wees jy net jy, ja jy mag selfs jou eie.